Nou, Brendan, ek het nou 'n paar gerugte gehoor dat daar mense is wat sê jy is nou nie 'n regte boesie nie. Brendan, ons is Afrikaans.com en dit beteken ons is lief vir alles oor Afrikaans. Ek weet nie, matriek is nou 'n hele rukkie terug vir jou. Kan jy nog so 'n paar Afrikaanse dinge onthou daar in die klaskamer? Ek seker ek sal iets. Ek dink eintlik hierdie gaan vir jou eenvoudig wees want baie van hierdie home kom uit jou liedjies uit. So sterk soos 'n leeu. So sterk soos 'n leeu. Dan nog steeds in die bosveld tema, ek meen kyk waar ons is. Okay. Al dra op 'n goue ring. Bly steeds 'n lelike ding. Beïndruk, beïndruk. Dan 2 is beter as? As 1. Well done. Waar daar 'n wil is, is daar 'n weg. En dit kom uit wat se album uit? Die Jy loop oop album. Toe jy Januarie 'n glasie geklink het, nuwe jaar. Hierdie is nie heeltemal wat ons verwag het nie, is dit? Nee, glad nie. Ons het allemaal hierdie groot voornemings gehad en verwagtinge van dinge. Ek het so baie shows opgelaan en ons het omtrent 150 shows klaargeboek gehad. Jy weet, ons is regtig gebles en geseën gewees en ons het allemaal, die hele band het so uitgesien na die jaar. En die volgende oomblik toe val alles wat ons laas jaar beplan het in een. So ja, ons het nie meer inkomste nie, so jou lewensstandaard het ook bietjie afgeneem en ons begin staat maak op sponsors en live shows. Dit is baie lekker, dit is net nie dieselfde gevoel nie en dit is ook nie so effektief nie. Maar ja, ek sê dankie vir plekke soos My Fan Park. Jy weet, daai videoetjies wat ons doen vir mense se verjaarsdae of Vaders en Moedersdag. Dit is daarom effektief en dit is 'n goeie inkomste vir die maand. Ja. So as mens daai goed regtig goed bemark, dan sal jy fyn wees. En dan nog steeds op Instagram, wat vir ons uitstaan is jy duidelik hierdie goeie verhouding met jou ouers. Die tribute wat jy vir jou ma op Moedersdag gedoen het, was net so uit die hart uit en so mooi. Wat is die belangrikste ding wat jy al by jou ouers geleer het? Die belangrikste ding wat ek dink ek het al by my ouers geleer is, jy moet jou medemens hanteer soos wat jy hanteer wil word en dat jy nooit moet opgee as jy weet wat jy wil doen nie. Van kleins af het ek geleer dat daar baie ouers is wat hulle kinders druk om iets te doen wat hulle nie wil nie en dan draai hulle uit anyway om dit nie te doen nie en dat jy al die tyd en effort spandeer aan 'n kind. En ek is van kleins af al groot gemaak en my ouers het my nooit gepressure in iets wat ek nie wil doen nie. En al het ek dalk nie goed presteer in my skoolwerk nie, want ek het nie aandag aan dit gegee nie. Ek het net gesing. Ek is dood eerlik. Ek wou net sing, ek wou net rugby speel en dis waar my kop was die hele tyd. Ja. En ek is nie spyt daaroor nie. My ouers is ook nie spyt daaroor nie. My pa het vir my gesê, kom net matriek deur, dan begin ek vir jou shows boek. Sure. Weet, so hulle het gesien van kleins af het ek al passie gehad en ek het daai liefde vir musiek en hulle gaan dit nie uit my uitkry nie. Ja. Julle sou oorspronklik in April die groot bekendstelling gehad het, as ek reg is. Ja, ons sou die 1 April die bekendstelling gehad het. Dit het nou deur die mat geval as gevolg van COVID en die lockdown. So ja, toe begin ek maar weer skryf. Jy weet, ek beplan aan 'n nuwe album volgende jaar. So dit was daarom 'n positiewe ding en 'n manier om produktief te wees terwyl ek nie my studie launch kon doen nie, want dit is die ding waarvoor ek die meeste uitgesien het. Die hele band ook en almal het net uitgesien vir dit. Het julle 'n digitale alternatief in die pipeline of waarna kan die fans uitsien? Ja, ons kyk na om die CD launch dalk binne in die volgende maand online te doen. So dan kan die mense ook kaartjies koop om dit te sien. Ons gaan dit presies dieselfde konsep hou en ek sien regtig baie uit vir dit.
Voltooi die volgende sin. Jy weet, jy is Afrikaans as. As jy 'n sokkie liedjie hoor en jou voete begin neek. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.